Goeiedag agterkykers. Ons het vandag weer 'n opname van ons program Dynamies en ons is vandag bevoorreg om 'n baie besonderse besoeker hier te hê. En dit is 'n sanger, die baie bekende sanger Perry van der Westhuizen. Perry, baie welkom hierso. Baie dankie Bernard, is heerlik om by julle te wees vandag. Ja. Groot voorreg. Ja, heerlik. Groot voorreg. Ons kom al 'n lang pad saam al, né? Ja, paar dekades, né? Paar dekades. Ja, die vorige eeu. Vorige eeu al, ja. Maar ek kan jou nie onthou met 'n baard nie, van wanneer af groei jy nou 'n baard? Dit is maar om te protes teen hierdie COVID-19 ding. Het jy ook 'n COVID baard? Ja, is 'n COVID baard, maar ek het nou al komplimente gekry, so ek dink ek gaan hom hou. Ek sal nou nie uitbrei oor die komplimente nie. Ja, nee, ek het ook met hierdie COVID lockdown, soos hulle sê, net ek ook gedink ek moet iets daarmee produktiefs doen. Ja. In daai tyd van niks doen, dan besluit ek, jy weet, die beste ding is ek moet 'n baard groei. Ja. Maar ek mense sien jy het 'n positiewe ding gedoen in die lockdown tyd. En ek groei sommer die hare ook. Ja. Hi, my wêreld, ja. Nee, ek en jy kom al 'n lang pad al, jy weet, ek onthou jou ouers. Ek het in Pretoria groot geword daar. Jy het ook in Pretoria groot geword. Ja, ja. En ek was daar gewees my laerskooljare. Ek was by Pretoria Oos Laerskool. Toe was ek gewees by Afrikaans Hoërseunskool, dan 6 en 7 en toe het ons afgekom Kaap toe. En ek onthou nog jou familie daar en jou broers en susters, jou pa. Ek altyd baie respek gehad vir jou pa. Jou pa was 'n vakman gewees, 'n skrynwerker. Ja, hy was 'n skrynwerker, ja. 'n ja. Goeie Engelse woord is 'n carpenter. En hy het geweldig in konstruksie gewerk in sy skrynwerkerskap. Ja. Ja, my pa. Ja, nee, ek is baie bevoorregd om in 'n familie te wees waar ons 6 kinders was. En my pa en my ma natuurlik. So dit was regtig waar heerlik om met hierdie klomp musieklike broers en susters groot te word. Ja, heels almal baie musieklik. Ja, nee. Musikante. 'N besonderse musiektalent. Ja, ja, ja. En ek dink dit kom, ek wil nie sê dit kom meestal van my pa of nie, miskien van my ma, want my ma het altyd baie gesing. Ja. Ek het baie gesing. En natuurlik vry na aande het ons by mekaar gekom en lofliedere gesing. Ja. Weer daai ding van, wat is jou geliefkoeste, wat is jou geliefkoeste, jy weet? Ja. En dan moes jy altyd, wat my pa nou oor gepraat het die aand, moes ons altyd onthou het, want hy het ons vrae gevra. Ja, ja, oor wat hy oor gepraat het, so op 'n Vrydag aand, so met die Sabbat opening. Jy weet, ach, het was heerlik gewees. Jy was, soos jy moes konstateer en dink, want hier kom 'n vraag of twee. Ja, en jy weet, nou, ek was maar geboender in die muziek ding in, hoor. My jongste sussie en my middelsuster Martie en Nel, Nel is my jongste suster en Martie, weet hulle, ek het daai tyd gedink, hulle maak my sing. Weet, en as ek nie 'n noot kry nie, dan sê hulle, sing, sing. Weet, dan loop die trane, blykbaar het my oë uit, maar ek huil nie, maar die trane loop. En want daar is 'n prachtige lied wat ek daai tyd gesing het uit die FHK uit. Ja. Wat sê, hy verlaat sy hemelwoning. Nee, is 'n prachtige, prachtige Afrikaanse kunstlied, wat eintlik 'n kerslied is. Nee. Hy verlaat sy hemelwoning, word gebore as 'n kind. Nee. En aan die einde het hy 'n prachtige, en hy groei in heilige wysheid. En daai hoë nootjie het ek nooit gekry nie. Ne. En dan stop ek en dan heilig en dan sê my suster, ons doen dit weer, weer. Weer, Peer, weer. Weer, weer, totdat jy dit kry. En ek is bly dat my gemaak om te sing. Maar hulle was heel wat ouder as jy, soos hulle die half in die muziek ingeboelie en hulle. Ja, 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 my jongste suster is 8 jaar ouder as ek, en my tweede sussie is nog 'n paar jaar later nog ouder as ek. Ja. Weet, so, maar ek is bly hulle het, op die einde van die dag. En jy weet die basis van geestelike muziek, ja, wat hulle vir my ook daai tyd gelê het, jy weet, want ons het nie eintlik radio geluister nie, hoor. My pa het alles uitgecheck, weet, wat ons geluister het, jy weet. En jy weet, ons het ons groot geword met groepe soos The King's Heralds en Del Delker en die Mormon Tabernacle Choir, jy weet, so goeders. En later het ek toe begin luister na die Heritage Singers, jy weet. En hulle was bietjie meer kommersieel en kontemporêre musiek gewees. Bietjie meer lewendig. Bietjie meer lewendig. En my eerste plaat wat ek gekoop het,
by kampvergadering daar op Sedawen, buitenkant Heidelberg, nee. Die plaatse naam was We've Come This Far By Faith. Ja. Ek onthou hulle staan nog so voor die Capitol in Washington, so, dit was 'n groot groep daai tyd gewees, die Heritage Singers. En ek was bang gewees om die plaat vir my pa te speel, want hy was bietjie modern gewees. Maar hy het dit daarom toe toegelaat. dit was heerlik gewees. Ja. Maar ek sien jy is nou so ook by Homebase, jy het ook hier kom 'n hele paar opnames maak die afgelope paar weke. Vertel my, wat was jy nou by betrokke hierby? So ek is bevoorreg om betrokke te wees met my goeie broeder in Christus, leraar Neville Neveling. Wat werk vir IAA radiostasie, wat die grootste radiostasie eintlik in die wêreld is. Regtig. Grootste radiostasie in die wêreld. En ek het altyd gedink, nê, dat 'n mense se gedagtes jou gedagtegang word meer gevoed deur om na radio te luister. Jy weet, as om na TV te kyk, want jy sien die TV en sien alles jy, maar met 'n radio moet jy meer konsentreer. Jy maak jou eie storie op wat jy hoor. En so radio vir my is baie kragtig. Baie meer verbeeldingryk. Baie meer verbeelding. Jy gebruik jou verbeelding. Jy gebruik jou verbeelding. Jy word nie net 'n lamsak voor die TV nie. Ja. In elk geval, ek het 'n hele paar jaar gelede het ek vir Neville Neveling ontmoet in Namibia. Ja. By 'n kerk saamtrek. En hy het onder andere het hy 'n hele paar jaar gelede het hy begin met selfoonbediening. Ek het ons het een keer het ons 'n gesprek gehad oor hy het vir my gesê, "Wat dink jy van elektroniese kerk gaan? Weet om elektronies kerk te gaan." Ja. En ek dacht toe, "Ja, okay, goed, wat bedoel jy nou daaroor?" Jy weet, sê nee, baie van sy gemeentelede in Namibia bly baie ver uit mekaar uit en kan nie soos weekliks by mekaar kom kerk toe gaan nie. Hmm. En toe begin hy 'n bediening op die selfoon. Op die platform WhatsApp. Ja. Nê? En dit is eintlik waar dit begin, die selfoonbediening. En uit hierdie selfoonbediening het nou ook die visuele bediening ontwikkel. Jy weet, waar daar nou op ander platforms, so Zoom en YouTube, word nou dienste aangebied. Wat fantasties is. En op hierdie stadium, omtrent 'n maand gelede tot die middel van Desember, is daar nou 'n uitreikingsprogram, 'n geestelike uitreikingsprogram wat hardloop. Nou elke week, weet woensdaagaand in Afrikaans 7:00 en Sondagmiddag woensdagaande in Engels 7:00. Ja, en dit is word aangebied deur wat Gideon Pelser. Ja, nee, hy is die leraar Gideon Pelser. Ja. En dan sondagaande word aangebied deur leraar Neville Neveling in Afrikaans 7:00. Ja, ja. En die tema vir die uitreiking is die groot herstel, the great reset. So dit gaan eintlik oor hoe herstel, hoe restaat jy, soos wat hulle Engels sê, jou lewe in hierdie tyd wat ons in lewe. Ja. Weet hierdie pandemie en al hierdie uitdagings wat ons in die lewe het. So dit is 'n wonderlike Jesus gebaseerde uitreikingsprogram, want jy het temas soos Jesus gee om, Jesus is jou beskermer en so voort. So en toe het hy my genader onder andere om deel te wees van die musiekbediening op hierdie uitreiking. So ek is baie bevoorregd om liedere te hier by Homebase te kon opneem toe ek jou geskakel het. Wat is die moontlikheid dat jy kan betrokke wees om die visuele op te neem? So wat ek gedoen het is, ek het by 'n professionele studio in Bellville, 'n goeie vriend van my, Bram Potgieter. Nou my spel Bram soos Brom, soos die Hollander, soos Jan sê hy is Bram. Bram Potgieter, wonderlike musikant en klankingenieur, recording engineer, althans soos hulle sê, wat ek toe eers hierdie liedere professioneel gaan opneem het by daardie studio. Mm. En met daardie materiaal het ek hier na julle toe gekom en julle dit en hier het ek die visuele opgeneem vir spesifiek hierdie uitreikingsprogram. Ja, jy weet, dit is my wonderwerk. Ek kyk hier afgelope 3-4 weke terwyl julle besig is hierop en jy kry dit soos jy op WhatsApp. En daar's die fantastiese uitreik, die bediening, die boodskap. Ja. En daarna speel vir jou. En ek dink daar's ook 'n ander dame ook wat daar by speel, nie? Anina. Ja, Anina Wasserman, wat ook 'n paar opnames gemaak het saam met jou. Ja. Jy weet, dit is my so uniek dat 'n mens op jou selfoon nou die waarheid kan hoor, die evangelie kan hoor, die reset in jou lewe, die inspirasie kan hoor. Dit is my regtig ongelooflik.
Die technologie. Absoluut fantastisch. Ons woon eindelijk in een wonderlijke eeuw van technologie. En weet allemaal het basis een cellfoon. Ja. En nie sommer net enige cellfoon. Die meeste mense deesdae het een sogenaamde smartphone. Slimfoon, ja. Een slimfoon wat jy hierdie, op hierdie platforms kan kyk na alles en nog wat. Ja. En dit is een wonderlijke platform om die goeie nuus, weer die geestelike nuus, die goeie nuus, die waarheid, te kan projekteer op. Ja. Jy weet, want allemaal het cellfone. Ja. Jy kan in jou bed lê, jy kan oorals wees, enige plek wees, en jy kan het kyk. Ja. Jy kan ontbyt eet iewers, op by die huis of oorals, en jy kan hier dan kyk. Jy weet, ek onthou toe ek nog een klein seentjie was daar in Pretoria, toe ek nou ook gehoor, jy weet, hulle moet nou die boodskap verkondig, en die Bybel sê mos, die boodskap sal verkondig word aan die hele wêreld, voor jy kom. Ja. Dan leek nou by myself en dink, dan hoor ek hulle nou sê, hoeveel mense Christene word elke jaar, en die wêreldse bevolking, hoe groei. Ja. Dan sê wêreldse bevolking baie meer as wat die boodskap verkondig word in die Christene groei. Ja. En dink, wel, as het so aangaan sal Here nooit kom nie, want ons kan nooit vinnig genoeg die boodskap verkondig nie. Ja, maar ja. Nou met die nieuwe medium, die TV, homebase, met jou cellfone, jy weet, jy kan, hierso kan jy, in die middel van die communistische lande, in die middel van Rusland, in oorlogste kan jy, allemaal het internet daar, kan hulle op die Bybelse waarhede, die evangelie van Jesus Christus, allemaal afkom. Dit is een ongelooflike technologie hierdie. En dit is wat die eindtijd werk kan klaarmaak. Dit is krachtige technologie wat tot ons beskikking is. Ja. Is wonderlik, ja. Ja. En ek promoveer natuurlijk die musiekbediening. Ja. Want ek geloof dat die woord en lied gaan so saam, hand aan hand. Precies. So ek hou ervan om, en dit is ook hoekom ek deel is van hierdie uitreikingsprogram, om die woord wat gegee is, om dit te bevestig in musiek. Woord en sang. Is heerlik, ja. En omdat ons sulke wonderlike wesens is wat die Here geskep is, wil ons onsself versadig met woord en lied. Ja. En ons is emotioneel, jy weet, en ons het denke om te redeneer en om dit in te neem, en dan word hierdie woord, wat nou net vir jou gee is, word bevestig met muziek. Jy word eintlik opgehef deur die muziek, nee? Ja, ek bedoel, ons kan regtig waar, op 'n ander tyd kan ons praat oor die gawe en die pertinente belangrikheid van musiek in ons lewens. Absoluut. Jy weet. Baie man. Nou, vertel my weer eens van jou grootword jare, wat het jy gedoen en hoe het jy musiek betrokke raak? Ek weet dat jy is amper, jou sissies het jou eindelijk half daar so, ingeboender. Maar het een goeie taak gedoen. Ja, nee. Maar jy het allemaal daar die muziektalent gehad, moest dit bykie ontwikkel word, wat jou gehelp het om daar te ontwikkel. Ja, wel in eerste plek wil ek vir jou sê, en ek wil vir julle sê, waar julle luister, is dat familie is magic. Ons moet ons familie koester. Absoluut. Ons broers, ons sisters, ons neefs en nichtjes, ons familie. Jou familiebande, moet nie so baie keer word vernietig, nie? Ja, deur goeie toes moet jy maar oorsien en hulle weer op. Nee, kom by mekaar uit en praat dinge uit en maak reg, want die Here het die gesin geskep. Adam is een van die kinderkies, weet dan allemaal, so ek het groot geword ek is gebore in Pretoria, 1961, ek sê altyd vir die mense, ek was die laaste gebore, maar ek was nie die kleinste gewees, nie. So ek het in die wêreld gekom 11¼ pond later. 11¼, ek was 8 pond, of 8½, so het, my maatkes is 'n groot baba. Kyk, en dit is toe maar hoe ek nou groot geword het, groot, jy weet. Groot en, gekom. Nee, my maat van my sissie Nella gesê, nee, kyk, hy is klaar groot. Weet, so ek het in 1961 was ek gebore in die moederbond in Pretoria, en in Pretoria Noord het ons daar vir 'n paar jaar gebly, toe trek ons na plot toe wat my pa gekoop het langs die Wonderboom Lughawe. Ja. En ek onthou, ek was 4 jaar oud gewees, ek onthou die eerste keer toe ek my voete op die aarde daar sit op die plot, toe trap ek in 'n klomp skaapdorings. En maar dit was wonderlik om op die plot groot te word. Ons het in die huis ingetrek met geen dak op nie. Ja? Die dakkappe was op, maar die plate was nog nie geslaan gewees nie, want my pa het self die huis gebou. En ek onthou ek het in daai eerste aand het ek in my bed gelê en na die sterre gekyk.
Gelukkig was het winter, dit was koud, maar het was winter, het nie gereen nie. Ja. En toe die eerste somerreens kom, ja. En toe is die huise dak daarom klaar. Ja. En ek wil nog steeds weer terugkeer na een huis toe met een sinkplaat dak, om daar reen te geniet. So ek het groot geword daar op die plot, ek het wonderlijke twee swart vriende gehad, daar was op Pieta en Giri, en Charles en Alfred Buck het daar in die straat afgeblei, wonderlijke kinderjare op die plot gehad, weet. En ek het gegaan na laerskool Wonderboom toe, vir my eerste 4 jaar in laerskool, en toe besluit my pa hulle nie, maar ek moet nou kerkskool toe gaan. Toe is ek na Presta toe, in Sunnyside. En ek het gegaan van een school van omtrent 1200 kinders, na kerkskool van 77 kinders, en ek onthou ook nog vir iemand gevra, waar is allemaal? Maar dat was so min kinders gewees. Ja. Maar het was wonderlijke tye gewees, by die kerkskool daar in Sunnyside. Ons het altyd die sokkerbal geskop, oor die heining, deur die kerkse horkies, en die horkies gebreek van die kerk. So, ons het altyd een wenkbrauw gelig gekry. En toes ek van my hoërskool loopbaan, is ek na nog een kerkskool toe, Sedaven, kostskool toe. Weet daar in jare, het die studenten in die tuin gewerk. Die plaas gewerk, in die melkerij die plaas. Ons het self die tuine gedoen, die bosjes uitgekryk, die gras gesny. Dit was deel van een puntestelsel wat ons gemaakt is wat ons is vandag. Een werksprogram. Een werksprogram. Het was heerlijk. En buitendien het ek baie betrokken geraak met die muziek. Ek het hou, daar was een damekie achter my aangewees wat baie verlief was op my en ek wou net sing. Ah, ek was so dom gewees daai jare. In elk geval, ons het wonderlijke muziek, concerte aangebied en op toere gegaan op Sedaven. Daar was een junior koor, een senior koor, daar was een seens kwartet wat ek in gesing het, saam met my goeie broeder Dion Breed. Ja. En daar was instrumentale ensemble gewees, een brass ensemble, en gemengde groep gewees. En ons net heerlijke muziek gemaakt op Sedaven. Ek het daar gematrikuleer op Sedaven 1979. Ja. En toes ek na Helderberg College toe. Daar teen die berg hange van Somerset West. En ek het met goeie, baie goeie intenties, het ek begin studeer daar aan 'n bachelaris in besigheidsadministrasie. Maar ek was te verlief en ek het te veel gesing. En toes ek na 2 jaar, is ek weg by Helderberg, en toes ek na die Weermacht toe, vir 2 jaar. Ne? En dit was vir my goeie ondervinding gewees, jy weet. Ek dink koshuis lewe, op Sedaven en op Helderberg het my nogal goed voorberei vir die Weermacht, jy weet, die onafhanklikheid, jy weet. En om 'n bietjie vooruit te dink na al die opmerkings en die ga jy nou daar so, jy weet, en al die goeders wat aan jou toegesnou is, jy weet. So ek het dit maar bietjie met 'n bietjie sout geneem, 'n tikkie sout. En en toes ek na die Weermacht toe in 1983-84, en in 84 en 85 was ek by die opera skool betrokke in Pretoria gewees. So dis waar jou stem ook ontwikkel het? Ja, maar ek moet vir jou sê, by Helderberg College, ne, ja. Was ek onder mevrou Wilhelmina Danbaar. Okay, ja, die bekende mevrou Danbaar. Ja, en ek bedoel, sy was natuurlijk ook betrokke met Manuel Escortio se singery, of sal ek sê. Sy het hom ook ontdek en ontwikkel. Sy het hom daar uit die stort uit ontdek. So sy het jou eindelijk ook bietjie afgestof en aan die gang gekry. Afgestof en aan die gang gekry, is heel maar reg. Want jy weet, ons as muzikante, sangers, ne, kan een bietjie verval in slechte gewoontes met die stem. Jy weet, dan moet die mens weer iemand kry om vir te sê, nee, bietjie daar, jy weet, sing bietjie reg daar en so en so. So, dit was wonderlik om met haar betrokke te wees. En toes ek natuurlijk nou na die opera school toe. En daar het ek 'n wonderlijke onderwijser gehad met die naam van Eric Miller. En ek sien, hy het nou 80 geword gister. Kan ek nie glo nie. En hy was 'n regtig fantastiese onderwijser gewees. Maar ek het toe die opera school het ek verlaat, want ek wou eintlik net geestelike muziek sing. Wat so groot geword het, jy weet. Mm. En ek het gesien, hierdie hele opera platform, sal ek meer moet trou. Mm. Want jy kan nie, ek dink as jy, ek praat onder korreksie, maar ek dink nie, jy kan eintlik in daai bedryf wees met 'n gesin nie. Want jy moet ongelooflik voorberei, jy moet, soos wat hulle sê, jy moet voice fit wees.
jy weet, jy moet dit eet, slaap en alles, die parte wat jy moet instudeer. En, ja, en toes ek in 1985 is ek getroud, en uit daardie huwelik het ek twee wonderlike kinders, wat vandag, my seun Zander, met, soos Alexander met 'n ex, hy woon in Kaapstad, hy is 'n baie goeie besigheidsman, hulle doen commercial editing, soos wat ek sê, soos wat hulle in Engels sê, nee. Commercial editing, en dan het ek 'n dogter, Rosamund, wat in Switserland bly, en sy is laas jaar sy getroud met 'n Oostenrykse dokter, my wel. En sy spesialiseer in cello, sy is 'n cellist, en sy het nou al twee meestersgrade in muziek met die cello as haar hoofinstrument, en ja, ek verlang my mors dood na haar, wat ek laas in juli 2018 gesien het, en ons hoop dat volgende jaar sal ons weer by mekaar kan uitkom. Ja, ja, en wat gebeur toe nog in my lewe? Ja, na 20 jaar is ek geskei. Ai. In daardie 20 jaar het ons 'n wonderlike maatskappy gehad, wat my vrou ontbegin het, met die naam van Studio M Design, wat ons grafiese ontwerpstudio gehad het. En ons het regtig waar wonderlike kliënte gehad, baie geld gemaak, en ek sê dit net om vir jou te vertel dat jy kan so konsentreer op 'n ding, nê, maar weet jy wat, nê, en dit wil ek ook vir die toehoorders sê, is dat 'n mens moet altyd jou familie koester, jou gesin moet jy altyd koester, want daar kan altyd dinge wees wat inbraak maak op jou altijd gesin inbraak, en jou familie, nê, ja, ja. En dan, as jy net so kyk, en dan is daar probleme, dan is daar krake, jy weet, mens moet nooit enigiets van selfsprekend neem, nie. Jy moet altyd raai basis, en dis die basis wat ek gehad het daar op die plot met my pa en my ma en met my broers en susters, is hierdie basis van wat my pa altyd vir my gesê het, is, moet nooit vergeet van die liefde en die genade en die goedheid van die Here in jou lewe nie, wat hy vir jou gee nie. Precies. En een houding van dankbaarheid. Ja, ja, en in hierdie jare wat ons so baie geld gemaakt het, ek sal nie sê ons het roekeloos gelewe nie, maar ons het van die basisse wat ons gehad het ons verby gelewe, jy weet, en dan tel die probleme op. Ek praat uit ondervinding uit. En, ja, en, en in 1995 eindelijk, as ons bykie kan praat oor, dit is nou deel van my lewe, weet, het ek eindelijk besluit dat ek gaan nou nie meer kerk toe gaan nie, weet, want ek voel net dat ek moet na my eie paadjie loop, weet, ek het baie alleen gevoel in my omstandighede, en ek was vir 10 jaar uit die kerk uit gewees, ai. Vir 10 jaar, en vir daai 10 jaar het ek nie eers gesing nie, ons het net geld gemaak, weet, en baie hard gewerk. Weet, as jy vir jouself werk, jy weet mos self, as jy vir jouself werk, nee, jy het nie eie tyd nie, en ek het vir 10 jaar het ek glad nie gesing nie, maar wat ek wel vir jou wil sê is, nee, is dat vriendskap, broederskap, sisterskap, ondersteuning, ja, in jou lewe is van soveel belang. Dus wat hulle sê in Engels is magic, jy weet, hulle praat in Engels van 'n support system. Jy moet 'n support system hê van vriende en van al christelike vriende wat jou kan ophelp en opbeur en nie net aftrek. Ja, ja. En ek moet tog 'n persoon uitwys vir jou. Moet ek oor praat, en dis my goeie vriend Attie van Staden. Nou Attie van Staden woon nou op Kleinmond, nie ver van my in Somerset West nie. Maar hy het in daardie tyd, nou, het hy my altyd gebel, so weekliks of so, om net te hoor hoe gaan dit, en kom keier bietjie en so, en natuurlik sy vrou Martie het vir my altyd gevra, ach, kom sing vir ons maar weer in die kerk, dan sê ek, nee, ek stel nie belang nie. Harde kop. Harde kop, jong, maar nie net harde kopie, maar eintlik ook seer. Ja. Jy weet, jy kan in die kerk wees, ja. Jy kan alleen wees, jy kan seer wees, Jy weet, ek kyk so terug na die lewe van Christus op die aarde. Hy het homself so bemoei met die mens en sy behoeftes. En die hoogleraars van daai tyd het dit nie verstaan nie. Dit is nie veel belangrik gewees nie. Maar Jesus het vir ons daardie voorbeeld kom gee, ja, oor
wat eintlik sal ek sê in my oortuiging wat eintlik die kern van die kern van die gospel is. Ja, presies. Jy weet, daar's 'n wonderlike uitbeelding van beelde by die Universiteit van Loma Linda in Amerika in Kalifornië. Voor die universiteitskerk is daar 'n uitbeelding van die barmhartige Samaritaan in beelde. Dit is ongelooflik in die tuin. Hmm. Nou heel voor loop die fariseer. Ja. Jy weet so. Jy weet. Ja. Hy loop so. Geen behoefte aan niks. Hy het alles te gaan goed. Ja. En wie is die tweede ou? Leviet. Wie is die tweede ou in die Bybel? In elk geval, hy loop so en hy kyk 'n bietjie terug, maar hy voel nou skuldig. Ja, ja. Dat hy nie sy medebroer wil Samaritaan. Ja, maar hy wil nie eintlik raak sien nie. Nee, wil nie raak sien nie. So hy loop ook maar verby. Ja. Maar hy kyk so half terug. En dan die derde uitbeelding is die Samaritaan wat hierdie gesneuwelde Jood mens en besorgdheid het. Besorgdheid. Ja. Hy betaal tot vir die vreemdeling se verblyf by die herberg, ja, wat hy eers ken nie. Ja. Jy weet, en daai ding het weer eens toe ek in elk geval in Amerika was, het ek gesien het weer vir my bevestiging gegee van hierdie wat is belangrik, dis ook al ek weg is by die opera skool, jy weet, want ek wou die geestelike, ja, wou ek deel met my medemens. En jy het nie die geestelike in die opera skool eintlik, hulle beklem nie daardie aspek van sang. Nee. Ek gaan miskien op tone trap en so, maar ek dink daar is wonderlike kunstenaars en sangers wat dit doen om die om die bedryf, om die kunst, die platform, die kunst te promoveer, wat fantasties is. Dit is fantasties. Mm. Want ek kan na daai aries luister en daai simfonie luister en dan heilig sommer net, want it's just too much. Is te veel om in te neem. Mm. So fantasties is dit, nê. Nee. Mm. Maar dit kan ook 'n totale selfverheerliking wees. Dis 'n gevaar. En ek het besluit, nee, ek wil eerder die geestelike gesing. So hierso hier in 2005. Ja. Toe het ek natuurlik vir Attie gaan kuier, want ek was verstudeer te my omstandighede, en toe het Martie my gevra om nou weer te kom sing in die kerk, toe sê ek maar sommer ja. Maar was jy ooit enige kerk bygewoon in tussentyd? So, ja, nee, ek het toe betrokke geraak met ander kerke. Ons het gaan na die Dokse Duie kerk toe. Hulle hoofgemeente was in Brooklynstraat, daar in Andersonstraat in Brooklyn, Pretoria, en dit was my baie vreemd gewees om in 'n ander kerk te wees. Maar ek wou baie graag betrokke raak met die musiekbediening. En ek moes toe 'n vorm invul en my naam en van en 'n klomp vrae beantwoord, en een van die vrae was: praat jy in tale? En ek dog toe ja, nee, ek kan sê ja. As ek op die pad is, Afrikaans, Engels, en bietjie Duits, en bietjie Italiaans by die sangery en so, ja, jy kan in tale praat. En miskien ander tale as 'n taxi voor my inry of iets, jy weet. En ek het besluit ek nie, ek kan dit, ek sê nee, ek praat nie. En toe kom ek ook nie in nie, want dis ook een van die voorwaardes. Jy weet dat jy in tale moet praat. Voor jy in die sangbediening betrokke kan raak. In daardie gemeente, in daai kerkgroep, ja. Ai, nee. En toe is ons eintlik daar weg, na 'n ander gemeente toe, Hatfield Christian Church. Nou, wat ek net vir jou moet sê oor van hierdie kerke, nou praat ons oor die musiekbediening, nê. Wat ook al hulle besluit in hulle kerk, nê, is met hoë kwaliteit. Jy weet, ek tog toe nee, ek wil nou betrokke raak ook by Hatfield Christian Church, wat 'n groot charismatiese kerk is, nê. Mm. Maar as jy wil betrokke raak met hulle musiekbediening, nê, dan moet jy vir hulle daai tyd 'n tipe gee. Jy weet, nou praat ek van 10 jaar gelede, nê. Mm. Meer as 10 jaar gelede. Om hulle tyd gee met jou musiek, as hulle hou van die tipe musiek wat jy vir hulle gee om na te luister. Dan sê hulle, okay, goed, ons hou van die tipe musiek, nou moet jy vir ons kom sing vir die musiekkomitee. As ons hou van die manier wat jy bedien, dan mag jy in die kerk sing. En ek moet sê, ek hou nogal van daardie idee, want as jy in 'n kerkverband is, nê, en jy wil in musiekbediening wees, nê, moet jy regtig waar jou beste wees vir die Here. Mm. En alhoewel ek nie heeltemal saamgestem het met hulle styl nie. Mm. Jy weet, en miskien ek dink in elk geval my styl is heeltemal te klassiek vir daardie platforms in die charismatiese kerke. Alhoewel ek moet sê daar's van die kerke soos die Volle Evangelies en die AGS kerke en die Baptiste, hulle waardeer ook my styl van musiek en die lofliedere. Ja. En so, in elk geval
dit was vir my uitgemaakte saak toe. Jy weet om nou nie met enige kerk betrokke te wees nie. Jy weet, want ek het gevoel die kerk wil dit, daai voorwaarde. Maar jy weet Bernard, die Heilige Gees, né? Hy slymer of slaap nie. Ja, hy hou aan op 'n sagte manier. En hy gee, jy weet, dit is een ding wat ons moet weet, né? Die Here het ons so geskaap en laat ons het 'n koneksie met God. Ja, en in elk geval, toe terug in 2005, toe kuier ek mos nou by Attie en Marty. Ja. Attie verstaan en Marty. En Marty vra vir my vir die soveelste keer weer, ag kom sing maar vir ons in die kerk. Ja. Jy weet. En ek sê toe sommer ja. En ek het nadat ek ja gesê het, het ek eintlik gevoel nie, ek moes nie ja gesê het, maar ek het nou klaar ja gesê. Partykeer as 'n mens, jy weet, maak ek kan nou nie terug gaan op my woord nie. Ja, ek kan nie terug op my woord nie. Ja. En ek het teruggegaan en ek het gaan sing in die kerk. En ek was vrek bang geweest, want dit is die eerste keer in 10 jaar wat ek gesing het weer. In die publiek, jy weet, my sing maar 'n bietjie om my stem. En weet jy wat, ne, die Here het my stem bewaar. Hi, ja, sjoe. Jy weet, as jy nie die stem, want jy weet, die stembande is ook maar, moet ook geoefen raak. Dit moet geoefen word, dit is ja. De spierkies, ja. Wat moet geoefen word, jy weet. Ja. En ek besluit hoe goed, ek ken, dis 'n lied wat ek baie goed ken, wat baie beteken in my lewe, met die naam van Calvary's Love. Ja. Waar hy woorde sê, only Jesus, only He brings redemption full and free. There's a yearning in our heart that only Jesus satisfies. Prachtige woorde. Baie moet jy ook konstant op die, nie net die musiek, die harmonie, maar die woorde. Daar is ook 'n boodskap in al die woorde. Daardie eerste, kom ons noem het maar, jy weet, in die klassieke wêreld kry jy, hulle noem het 'n recitatief. Dis 'n stukkie musiek wat jou voorberei op die eintlike melodie. En hierdie stukkie, ne, alhoewel het deel is van die lied, is dit 'n stukkie voorbereidings melodie. Voor het begin wat sê, Calvary's love will sail forever, bright and shining, full and free. En daai het vir my toe daar vasgesit. Only Jesus, only He brings redemption full and free. En in daai tyd het ek weer eens besef, maar dis my basis hierdie. Ja. Dis my basis wat ek van gewerk het. En dis interessant hoe die Here met 'n mens werk met my in dekades. Jy weet, ek is in 1995 uit die kerk uit. Ek is in 2005 is ek uit die kerk uit. En in 2015, 10 jaar later, is ek toe weer gedoop in Kalifornië. Ai. Deur my goeie broeder, predikant daar, David Peckham. My werk. In 'n klein dorpie kerkie, Valley Center, tussen Loma Linda en San Diego, ja. Is hy predikant daar. En hy het my gepreek, uit my gedoop, 10 jaar later, so 10 jaar, 10 jaar, 10 jaar. Sjoe. So, ons sal kyk wat gebeur in 2025. En the rest is history. Jy weet, ja. ek is terug in die kerk. Dit is vir my 'n groot voorreg om die musiekbediening te promoveer, wat ek weer eens wil sê, met woord en lied wat vir my belangrik is. Jy weet, om betrokke te wees. Ek het op 'n stadium met ek gevoel ek wil meer betrokke wees in die kerk, maar op die ander kant het ek een aand in my bad gelê daar in Johannesburg, toe ek daar gebly het. En ons kan bietjie daaroor gesels oor hoe jy en wanneer jy met die Here kan gesels. Maar ek het daar lekker in my bad gelê met die water tot hier. Jy weet, so lekker vol bad, want daar's nie water beperkinge daarbo nie. Ja. In elk geval, en ek het daarvan gehou om daar te lê en met die Here te praat oor alles en nog wat. En ek het die Here gevra, hoe kan ek meer betrokke raak by die kerk met die musiekbediening? En ewe skielik, né, besef ek, en ek is weer eens is dit die Heilige Gees, ja. Wat my herinner aan Matteus 24, wat sê, gaan dan heen, maak disippels van alle nasies, né. En ewe skielik het ek besef, nie, maar ek moet uitgaan. Hy het nie gesê, gaan dan in, en bly net by jou gemeente, dit sê, gaan uit en vertel die goeie nuus daar buitekant op die talent wat die Here vir jou gegee het. Ja. Jy weet, en jy weet, ons kwartet, Melodie 4 kwartet, ek hoop ons kan weer by mekaar kom wanneer hierdie pandemie verby is. Dit is so lekker om met my broers te sing. Jy weet, ek sing eerste tenor, Ronaldo Tauter, tweede tenor, Dion Breed, bariton, Atief staan in die bas. En ons het 'n pragtige lied wat ons sing wat sê, let us be a vessel of mercy. Ons moet daardie vessel of mercy wees vir ons medemens.
en laat die Heilige Gees die rest doen. Ja. Absoluut. Nee, daar die melodie voor, jy sing altyd so lekker, as jy regtig geniet, as jy daar so saamstem, en weet jy wat, saamsing. Nee, dit gaan oor broederskap. Nee. Ja. Dit is absoluut wonderlik, die hele pakket van om met ander musikante betrokke te wees. Nee. Ja. Wat basies, baie dieselfde ding soos jy. En dieselfde waardestelsel het. Dieselfde waardestelsel het. En die vertrekpunt, vertrekpunt. Ja, die basis. En dan om het te promoveer deur muziek. Ja. Vir jou meer mense. Is heerlik. En dis my lewe. Dis my lewe. Soos wat doen jy deesdae alles te? Wat behels jou bediening en muziek deesdae alles? So in 2005, eindelijk in 2007, het ek voltyds begin sing. Jy weet, ek dink altyd ek het 'n Job ervaring gehad. Nee, Job nie, Jona. Maar Job ook, weet, met die geduld. Ons allemaal tot die mate, Job en die Jona ervaring, verskillende tye van ons verskillende leven. Verskillende tye, ja. Maar ek het eindelijk 'n Jona ervaring gehad. Jy weet, die Heer het vir Jona gesê, Jona, jy moet daar na Nineve toe gaan. Ja. Maar hy het gesê, nee Heere, ek wil eindelijk eers op hierdie boot klim. Dit is vir my 'n bietjie meer sekuriteit hierdie. Weet, ek gaan daar na Tarsus toe vaar of iets, daar hy kan toe. Ek wil bietjie my eie wil eers doen, ek is een bietjie bang van jou plan. Ja, en ek was een bietjie van een Jona gewees, jy weet. Mm. Want hierdie hele ding van om voltyds in die musiekbediening te wees, voltyds vir die Here te werk, was altyd, was vir my een vraagteken gewees, want hoe gaan ek my huis betaal, en hoe gaan ek die versekerings betaal, en hoe gaan ek die sekuriteit hee? Ja. Want ek soek een vaste job, soos wat hulle sê. Jy weet, daai tyd met Job, ek onthou die leraar Gosei Rouhuis, met die groot snor, jy weet. Ja, ja. Ek het in 2008, was ek in Australië gewees, saam met die kwartet. Ja? En hy was die hoofspreker gewees. En hy het onder andere gepreek oor Maria Magdalena, en ook oor Job. Ja. En hy het gesê, daai tyd, nou, hulle het hom nie Job genoem nie, hulle het hom Job genoem, want hulle het 'n job gesoek by Job, jy weet. En hierdie hele ding van my, wat een Jona ondervinding gehad het, van nee Heere, ek wil eerst by hierdie mense gaan werk. Ek sal in my eie tyd vir u sing. Ja. En in 2007 het ek uit die boot uitgeklim, wat in elk geval, kyk hoe die boot amper gesink, wat Jona in was, ne, het ek uit die bootje uitgeklim en sê, Heere, hier is ek in 2007, nou werk ek net vir u. Hier is die baas. Mm. Ek weet, nou gaan ek voltyds vir u werk. En sedertdien daai tyd het die Here my so geseën om verskeie lande te besoek. Ek weet, ek was vir 6 weke in Rusland gewees. In Rusland? In 2008 het ek saam met my goeie vriend Spike van Heerden, het ons Rusland gaan besoek. Ons het gegaan saam met die evangelisasie uitreikingsprogram in die naam van Share Him. Jy weet, en ons het gaan sing in Rusland. Ek het gaan sing in Rusland, Spike het gepreek. En ons het, natuurlijk, die Russe praat nie Engelse nie. Jy weet, en is die grootste fout, ek nie is een woord Russies geleer toe ek gegaan het nie. En dit is een groot fout. Ons het gesuffer, hoor. Ek sê vir jou, maar die Heer het gesê, hy het vir ons, dit is nog een uur wat ek jou kan vertel oor Rusland. En ek wil graag terug gaan naar Rusland toe, dit is absoluut fantastisch. Maar die Heer het ons gesê met 2 prachtige tolke, jy weet, ons so jong damekie, Natasha, en ek sal nooit vergeet wat haar e-pos adres is nie. natashaforjesus@gmail.com. Hi, dit was haar e-pos adres. En die ander dame was van die apostoliese geloof gewees, maar hulle was baie goed in Engels gewees. En hulle was ons tolke in hierdie hele proces gewees. Weet. En natuurlijk, as ek gesing het, het ek natuurlijk in Engels gesing, maar ek het een lied. Ek het besluit, ek wil een lied, wil ek voorberei in Russies. Hi. En ek het een doktor in tale, by daai tyd was het RAU, Rand Afrikaanse Universiteit, gekontak, deur iemand daar in Pretoria, om vir my hierdie lied, tenminste net die koorkie in Russies, te vertaal. Foneties te vertaal, want die Russies kan ek nie lees nie. Ja. Dis omgedraaide 3 en krulletjies en goetertjies en alles. En sy het vir my foneties, het sy vir my dit in Russies, weet, in foneties uitgeskryf. Ja. En ek het besluit, ek gaan die lied vat, You Raise Me Up. Nee? En in Russies gaan het so. Patnel menja, stobit na gornach pikach. Patnel menja, stobit na volnam ryk. Jalisilion, kakda na volnam ryk. Patnel menja, stobit na volnam ryk. En ek het nie gevloek nie, nee?
En jy weet nie wat jy sing nie, maar jy sing so mooi. En ek sing toe die vir hulle. Ja. En hulle het vir my geglimlag. My uitspraak, in elk geval toe ek daar kom, toe wys ek vir die predikant die woorde, en toe sê vir my, no, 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 this is not right. En toe krap hy ook nog op my woorde, om het rechter. In elk geval, die Russiese, dit was wonderlik om te gaan om dit te doen. In Rusland, ek was al een dosyn keer in Amerika gewees. Ek het die voorreg gehad om by die sogenaamde General Conference te gaan sing in 2010 en 2015. In Atlanta en in San Antonio. Ek moet vir jou iets vertel. Ek moet vir jou nou iets vertel oor wat met my in Rusland gebeur het. Ja. Het jy al ooit 'n wonderwerk beleef in jou lewe? Jy weet, ons beleef wonderwerke elke dag in ons lewens. Net om wakker te word in die oggend is 'n wonderwerk. Precies. En dan dinge wat met ons gebeur, wat ons dink, wat gebeur het by chance, en dit het maar net gebeur. Ja. Maar dit is wonderwerke. Ja. Nou, ek moet vir jou vertel. Mense vra vir my partykeer, wat is die grootste, die grootste optrede wat jy ooit in jou lewe gehad het, die grandste optrede. Ja. En dan kan ek dink aan Atlanta, ek kan dink aan San Antonio, waar daar 80.000 mense sit in daai stadion. Ek wil jy sien hulle nie eindelijk en hulle sien jou ook nie eindelijk, die behalwe vir die groot skerms. Nee. En kyk, nee, ek sal vir jy sê, dan bewe jou broek ook maar lekker oor. Ek kan daar oor praat, dit my grootste ondervinding is. Maar kom, ek vat jou terug na my ondervinding in Rusland. Omtrent so 3 dae voordat ons moes terugvlieg Suid-Afrika toe, toe kry ons 'n oproep van 'n dame wat in 'n rolstoel is. Sy seker iewers in haar 30's. Om vir haar toe kom sing, want sy is in 'n rolstoel. Jy weet, van geboorte af is sy verlam. Jy weet. En nou gaan ek vir jou ietsiekie vertel, en die rede hoekom ek dit vir jou vertel is om vir jou te sê dat die Here werk in enige omstandighede. Die Here hoef nie te werk in enige grand omstandighede. Hy werk in enige omstandighede. Enige omstandighede van die mens. En ek gaan nou hierdie vir jou vertel, dat jy kan weet hoe die Here werk. Ons kom in hierdie gebied van die stad. Ons was gestationeer in een van die groot industriële stede van Rusland, met die naam van Cherepovets. Groot industriële stad. En in die een gedeelte waarin toe ons toe gaan om die dame te sien, is 'n baie arm gedeelte. En as 'n blok woonstelle, waar dit eintlik net een man woonstelle is. Bachelor flats. Nee. So die hele familie bly in hierdie groot area, en dan is die kombuisie in die hoek, en natuurlijk die badkamer is apart. Nee. En daar bly families in hierdie. Nee. En ons kom op hierdie 7de vloer, en toe ons inloop, nee, toe tref hierdie reuk van urine my. Nou moun ek sommer klaar in my lewe. Want ek sê nou, hoe gaan ek nou sing? Want as my sing, dan nou hoe gaan ek sing in hierdie reek? Nee? Dis hierdie sterk reek van urine. En jy sou ook gemoun het. Julle sou ook gemoun het. en ek vind toe uit wat gebeur. Hierdie dame, hierdie prachtige dame na 30's, nee, sit in haar rolstoel. Hulle gebruik, sy gebruik weggooidoeke. Ai. Wat hulle droog in die son. Ai. Maar daar is die geld vir nuwe weggooidoeke nie. So. Nou sit ek daar, nou so, en Spike preek, en die predikant, wonderlike enthousiastiese jong Duitse Russiese predikant met die naam van Yevgeny. Oeg, hy is enthousiastisch, hoor, vir die Here, hoor. Ek kan vir jou stikke vertel van my ontvinding in Rusland. En hy het toe vir Spike getolk, jy weet, en toe besluit ek, toe vraag hulle, wat sal ek sing? Ek besluit, toe goed, kom ek sing You Raise Me Up. Ja. En dan kan ek tenminste die koorkie in Russie sing. Ja. Weet, en daar is nie enige achtergrond muziek, nee. Ek sing sommer net so, soos wat ons in die sitkamer sing, nee. Ja. Nou moet ek vir jou sê, die mense is baie nieuwsgierig, want hier is nou, hulle het gesê, hulle sê, there are white boys from Africa. Daar is mense daar wat nie dink dat daar wit mense in Afrika is nie. Ja. Soos maar oningelig, ja, nee? Oningelig. Ja. It's white boys from Africa. Ander land. Ek wil, as ek en jy in Rusland dink, daai tyd, dink jy achter die eistergordijn en die communisme, maar, en ja, die mense skugter om jou te kyk so weer. Ons vir hulle gevra in die kerk, hoekom is, lyk julle so moeilik? En toe hoor ons dier die tolk nie, as iemand vir jou glimlag in die straat en so,
dan dink jy hulle wil iets van jou hê. So you just mind your own business. Maar as jy hulle eers leer ken, is dit wonderlik. In elk geval, nou sit daai hele bachelor flat sit vol mense hoor. Ek kan omtrent nie beweeg hier, so sit die mense ingekloek daar. Nuuskierig en ook om daar te ondersteun. En nou sit sy in die rolstoel, die predikant sit langs haar, Spike sit langs die predikant en natuurlik die familie en almal en ek begin te sing, né? When I am done and all my soul so weary. En ek kom net omtrent daar en ek sien die vrou in die rolstoel stamp so aan die predikant. En ek wonder toe wat gaan nou aan en hy sê wait. En hulle praat so maar jy kan sien sy praat opgewonde anxiously soos wat hulle in Engels sê praat hulle oor die ding. En almal is nou wat gaan aan. En sy sê vir die predikant en die predikant sê vir my when you started to sing she could feel something in her legs. Hi. En ek dog toe in myself ek dog toe Here wat is u nou besig om hier te doen? Ek het nou net gemoun oor die reuk in hierdie woonstel. Wat is u nou besig om te doen hierso? You raise me up. En die predikant sê vir my neem ek maar weer begin, maar nou is daar dinge aan die gang hoor. Ja. Nou is die mense opgewonde. Wat gaan hier aan? Ja. En ek begin toe weer te sing. Maar soos hulle in Engels sê needless to say, né, daar het chaos in daai plek uitgebreek. Oor hierdie vrou wil net loop. Maar nou kan sy net oploop nie, want sy het nog nooit geloop nie. Nou is daar sisters daar van die kerk en die familie en almal wat daar oploop en ek sing hoor en hulle dans om my met die vrou wat wil loop weet en sy wil loop. Sy wil loop. Daar's krag, nie krag nie, maar daar's lewe in haar bene. Ja. En ek besluit ek gaan my lied nou klaar maak. Ja. Maar niemand het aan my geluister nie. Ja. En sy is die volgende naweek in sy kerk toe gekom met 'n huurmotor. Ja. Maar natuurlik by die het hulle haar in 'n rolstoel laat gesit want sy kon nog nie behoorlik loop nie, ja. Weet en ek weet toe nie wat later met haar gebeur het nie. Nee. Maar dit is baie moeilik wat ek kon opvolg want dit is so moeilik om kontak te maak met mense in Rusland nog steeds. Ja. Maar dit, ek sê vir die mense altyd dit, né, was vir my die grootste optrede wat ek ooit gedoen het was in daai plek waar die Here bewys het en ek wil dit vir julle sê. Dat ons liewe Here nê werk in enige omstandighede. So wat ook al in jou lewe aangaan. Of jy op 'n bergpiek is en of jy in 'n vallei is, weet net dat die Here werk in enige omstandighede met ons. En ons moet net vasklou aan die Here. Ja. Nê. Nee. Ja. Dit klink soos 'n ou sê ding, nê, nee, maar ons moet. Ons moet, want dis waar ons hulp vandaan kom. Almal het soos in Engels jou ups and downs in die lewe. Partykeer as jy in die vallei, partykeer as jy hoogtepunt daar sal maak. Die Here is altyd daar om ons by te staan as ons net sy hand wil vasvat. Absoluut. En weet jy wat, né? Ons lewe in 'n wêreld van die stryd tussen goed en kwaad. Absoluut. En as ons besluit om 'n kind van God te wees, ja. Jy weet daar's 'n wonderlike belofte in die Bybel wat Jesus van met sy disippels praat en sê en op hierdie wêreld nou gaan julle probleme hê. Ja. Nee. But take heart. Moenie worry nie. Ek het reeds die wêreld oorwin. Absoluut. En daai belofte, nee, ja. Daai belofte moet ons met 'n glimlag en met vreugde met ons lewe elke dag. Al gaan ons deur alle omstandighede. Ek kan vir jou vertel in my huidige omstandighede en die emosionele geveg wat in my brein aangaan. Ek kan met jou daaroor praat wat nie nou nodig is nie. Maar ek weet ons het almal daardie uitdagings. Of dit finansiëel is, veral in hierdie tyd wat ons lewe. Ja, veral hierdie tyd. Of dit geestelik is, of dit fisies is. Ons het hierdie uitdagings. Ek bedoel, ek wag nou om te gaan vir ek moet gaan vir 2 heupvervangings. Want ek het basies altyd pyne in my bene. Ja. Want die kraakbeen is weg. Iemand vra vir my in Februarie toe ek gaan toer in Natal. Ja. Nou wat van jou heupe? Ja. Ek sê nee, hulle moet maar saamkom. Wat kan ons doen? Hulle moet aanpas, hulle moet maar gewoon. Hulle moet aanpas, jy weet, hier is goed, jy weet, ek is nou drink 'n pilletjie, die pilletjies, die jy weet vir die inflammasie en so aan, maar ek glo ook, jy weet, in alles omstandighede gebeur alles. My jongste sussie sê altyd vir my all in good time. Ja. All in good time in ons lewens, jy weet. So dis wat ek nou doen. En waar tree jy op lees daar? Waar jy betrokke? Weet ek sê altyd vir die mense vanaf geboortes tot begrafnisse en alles tussen. Ek is baie dankbaar om corporate op te tree
Ek het 'n baie wonderlike bediening met die naam van Comfort Ministries. Comfort Ministries. Comfort. Ja. To be comforted. Jy weet, Comfort Ministries. Troosbediening. Dis mooi. 'n Troosbediening, ja. Spesifiek by after die oorde ouetehuise, wat is frail care in Afrikaans? Frail care, né? Ja. Mense wat dementia het, Alzheimer's, né? Weet jy wat is die krag van musiek by daardie mense? Ja. Ek het al verskeie ouetehuise besoek met afdelings van Alzheimer's en dementia, wat hulle die mense toesluit, net omdat hulle rondloop, ja. Jy weet, en dan gaan ek daar in, en daai mense praat niks nie, maar as ek begin te sing, dan sing hulle saam. Hai, dit maak 'n klokkie wakker, dit maak iets in die brein wakker daar. Dit maak die brein wakker. So ek het 'n wonderlike bediening, en ek het 'n sponsor in Johannesburg, wat vir my 'n sekere hoeveelheid konserte borg per maand, omdat vir daardie persoon wat my borg is, nee, is het in sy hart, hai, gaan dit oor afgetrede mense, die hulpbehoevenis, die wat nie meer kan omsien van hulle self, ja, die wat ja, ja. Regtig in nood is, en regtig om vir hulle te gaan sing en met hulle te kuier, want hulle is alleen, ja. Dit gaan oor eensaamheid, ja. Eensaamheid, want baie mense, baie ouers, se kinders is nie hulle het oor see getrek, ja. Of hulle bly nog steeds hierso, maar hulle gaan kuier nie, ja. Want hulle word afgeskeep, die ouers is ons daar, ja. En hulle is okay daar, ja. Maar op ja. Die einde van die dag, ne, kan jy so alleen word, en ek is baie bly met daai bediening betrokke te wees, dit is vir my baie lekker, jy weet, en ek sien mense in haglike omstandighede, partij van die plekke, kan jy nie asemhaal nie van die reuke daar, ne, maar dan dink ek terug aan my ondervinding in Rusland, sure. en ek sê, weet jy wat, ne, die Here is almagtig, ja. en hy sal my vandag, sal hy my weer eens bystaan, en my gebruik, ja. Om hierdie mense net so 'n stukkie genade te gee, ja. Hulle uit die alleenheid, en dit is ons gospel, jy weet, precies. Om mekaar te ondersteun, daar te wees vir mekaar, precies. Want ons is allemaal gelijk, ons is allemaal dieselfde, ja. Jy weet, ek wil ons het die voorreg om wonderlike dinge van die Here te weet, ne, ja. Wat ons deel met ons medemens, ja. Ja, ja. Ja, ja. So ek sing voltyds en ek is dankbaar om ook homebase betrokke te hê by my musiekbediening. Ja, want nee, die visuele is baie belangrik, hoor. Ja, nee, ons sal hopelik baie meer van jou begin uitsaai, so, maar het jy DVD's wat mense kan koop of so, het die opnames en DVD's? Ek het geweldig baie visuele opnames op YouTube, ne? Ja. So mense kan net gaan na Peer van die Westhuizen toe, ja. En daar is ander Peer van die Westhuizen ook. My kleinneef, my broer Martinus se seun is ook Peer van die Westhuizen, maar hy is 'n bodybuilder. Ek sê altyd vir mense, nee, ek bou my net die spiertjies, die meer muscles. Ja. Hy is, so Peer van die Westhuizen is my kleinneef, maar hy is eintlik my klein grootneef. Ja. En ek weet daar's 'n Peer van die Westhuizen in Texas, wat 'n befaamde pianis is. Ja. Maar jy sal sien, jy weet, ek het baie musiekvideo's van How Great Thou Art, The Lord's Prayer, 'n klomp ja. Daar. Ja. En dan het ek natuurlik 4 wonderlike CD's. Wat ek nog steeds laat druk, wat ek nog steeds verkoop by my optredes, want mense wil nog steeds 'n CD hê. Ja. Maar die musiek is ook betrokke op Apple Music en op hierdie platforms, Amazon Music, is dit, kan jy per lied gaan offline koop, jy weet. Maar ek het 4 pragtige series by my. My Passion is a geestelike CD wat liedere op het, soos How Great Thou Art, You Raise Me Up, The Warrior Is a Child. Dit is een van my geliefkoeste liedere. Want jy weet, ne, ons loop elke in 'n paadjie. Ja. En partykeer sê ons, ag Here, nie nou nie, ek wil die bietjie eers bietjie daar gaan loop, ne. En maar kom ons terug na God. Ja. The Warrior Is a Child. Ja. En dan het ek 'n wonderlike nog 'n CD, I Believe, met liedere op soos I Believe, ne. I Believe For Every Drop Of Rain That Falls. En ook To Dream The Impossible Dream. Dis ook 'n ander storie wat ek jou kan vertel. En dan het ek 'n pragtige Afrikaanse serie met die naam van Genade. Ja. Met 'n wonderlike lied op Ek sal bid vir jou. Wat ek altyd vir die mense sê, maar wat beteken dit? Ek sal bid vir jou. Ja. Dit gaan meer as net, okay, bye, ek bid vir jou. Ja. Dit gaan oor om te hoor, hoor hierso, het jy kos in jou huis? Hoe gaan dit met jou? Ja. Ek sal bid vir jou deur donker tye en selfs geluk. Ja. Wonderlike liedere, en dan het ek 'n mooi liefde CD. When You Say You Love Me. Maar het liedere op soos Because... En ook To Believe, dit is 'n pragtige lied wat gaan oor hoe gaan ek my medemens bystaan in hierdie tyd? Ja.
dat hy nie honger gaan slaap nie en sulke goed. Prachtige 4 series wat by my beskikbaar is. Ja. Pierre, ja. Ons gaan onder op die skerm sit jou foonnommer, dat mense jou kan kontak. Baie dankie. Van jou series. Ja. Ek dink ek en jy moet nog weer opname maak oor die rit na Rusland. Dit klink my so baie, baie uniek daar die ervaring daar. Ek kan die hele dag praat oor Rusland, hoor. Ja. Nie net omdat dit totaal vreemd was vir my nie. Ja. Maar net, dit is net, nie, ons moet weer gesels. Ja, is anders dan. Ja. Ons sal moet afeindig, ek wil afeindig dat hulle pa van jou, dat tyd is om nog een bykie van jou muziek te speel. Ja. Dus ons sê vir die kykers, baie, baie dankie, en ons wil jou alles van die sterkte toewens, regtig. Baie dankie, Merit, baie dankie, dit is my groot voorreg om julle te wees. Ja. En om net een stukkie van die Here se genade en liefde te kom bevestig hier by jou. En te deel en te bemoedig vir die mense, laat ook een pad stap met die Here. Ja, absoluut, baie dankie hoor. Baie dankie nogmaals. Want as die Here seën ook vir homebase. Ja. Want jy weet, ek glo, dit is ons homebase. Weet ons die basis in Christus moet ons daar hê en die regte woord. Dis reg. Dis 'n persoonlike basis, homebase. Ja. Baie dankie, Here seën julle ook. Baie dankie. Totsiens. God alone created all these things we call our own, from the mighty to the small, the glory in them all. It's God's and God's alone. God alone reveals the truth of all we call unknown, and the best and worst of man can't change the master's plan. It's God's and God's alone. God and God alone is fit to take the universe's throne. Let everything that lives reserves its truest praise for God. Our hearts will never tire of God.